in die strijd tegen die sleg in ons levens en die opbouw van ons geestelike spieren, laai ons soms te veel op. Ons wil te veel gelijk en onmiddellik recht kry. En ons sukkel dan, ons kry die recht nie, ons raak mismoedig en ons gee op. Eerder is ons veronderstel om dit stelselmatig aan te pak. Begin met wat vir ons gemaklik is, met wat sin maak. En die weerstand kan meer en meer raak en dus so ons spiere groei. Maar hierdie pad wat ons stap, kan vergiftig word deur verkeerde perspektiewe en vaardighede, verskillende maniere van dink. As ons byvoorbeeld dink God is 'n God wat straf en seer maak, dan gaan ons iewers langs die pad seer kry, want dis nie wie hy is nie. Ons moet met die regte toerusting hierdie stryd aanpak. So hoe keer ons dat ons val, hoe keer ons teen ons sondige natuur? Ons hou ons vol met Godse goed, ons hou ons besig met Godse goed, met verantwoordelike gebruik van die Bybel, met die regte toerusting, met die regte perspektiewe. Bly by die waarheid.